My naam is Ronald Buyn. Ek is woordbedienaar in die Gereformeerde Kerk Oranje Rivier in Orania hier in die Noord-Kaap. Die Bybel leer ons, en ek het dit in my eie bediening ook geleer, dat 'n predikant veronderstel is om 'n man te wees van een ding. Maar weens die hedendaagse kultuur, weens onskriftuurlike verwagtinge en omdat predikante self ook laste op hulle self laai wat die skrif hulle nie beveel nie, gebeur dit so maklik dat 'n predikant 'n man word van baie dinge. En tog is 'n predikant vir hierdie een ding geroep, om woordbedienaar te wees. En tog bestaan hierdie een ding eintlik uit twee dinge uit. En dit word vir ons duidelik wanneer ons die geskiedenis in Handelinge 6 nagaan, wanneer die apostels vir die gemeente begelei om manne uit te kies wat spesifiek sal omsien na die gemeenskap van die heiliges. En dan sê die apostels rakende hulle eie bediening: maar ons sal volhard in die gebede en in die bediening van die woord. En dit is die twee dinge wat hierdie een ding uitmaak. Die woordbediening, die woordbedienaar se werk is die bediening van die gebede en die woord. Nou, as ons daaraan vashou, dan word dit ook vir ons duidelik dat die Heilige Gees se krag op sodoende in ons swakheid werk, want die Heilige Gees werk ons deur die woord. En daarom heet hierdie module voor die aangesig van God. Dit wil uitdrukking daaraan gee dat 'n gelowige in gemeenskap met die Here moet lewe, elke dag van sy lewe. En wanneer 'n predikant se diens die diens van die woord en die gebede is, is dit voor die hand liggend dat ons dit voor die aangesig van God moet doen. En daarom wil ons in hierdie leereenheid veral aandag gee aan die Heidelbergse Katekismes, as ook aan Johannes Calvyn en ander se behandeling van die Onse Vader gebed en die gebed as sodanig, as ook die 10 gebooie. Ons gaan in hierdie module ook ondersoek doen hoe noodsaaklik lewe van gedissiplineerde afsondering is. Ons gaan die gebed bestudeer, die wyse waarop ons moet bid. Ons gaan ook 'n paar sessies besig wees met die 10 gebooie en hoe dit ons leer om 'n toegewyde en gedissiplineerde bediening te vestig en hoe ons dit ook moet integreer in ons daaglikse en gesinslewe. Nou, waar predikante, maar eintlik alle gelowiges, die hegte eenheid van die gebede en die bestudering en die bediening van die woord vashou, daar werk die Heilige Gees met krag. En hopelik sal hierdie module ook vir ouderlinge van waarde wees, vir hulle dienswerk, en hopelik sal dit ouderlinge ook toerus om sorg te dra dat die predikante manne van een ding sal wees. En hiermee wil ek eintlik alle gelowiges uitnooi om deel te wees van hierdie toerusting vir 'n toegewyde lewe voor die aangesig van God. My gebed is dat die Here ook sal gee dat ons saam opgebou sal word om ons roeping geesvervuld te kan aanpak. Ek sien uit om julle te sien en ek sien ook uit om julle almal te ontmoet. Baie dankie.